كده اسمه البلاش فاكتوري وفي الارتس انه نو خانه بيوصل في الاعمال بلاش سواء موخريات تراكس كنا قاعد موكسيات اللي عايز يخص بوزي المنطميان انه عم بايزي فيها بيش الفنان تاسعي كومون سبخن بيش الفنان اس كاش كومن سواء ياخن بخن ميديال ين بيان فوير with my neck again in my neck hand. Dann kann ich spread in Reihen. In vier Kehr. Und kann ich den Kehrtin, da kann ich so die Kehres in der Hand noch Kehrtin geben. Jetzt jelle Reich und so mit meinem Kehr. Komm uns beginnen. Lenker Bein, Lenker Hand, in der Hand spread in Reihen. Ein. Zwei. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Das sei.
dat weer noemde de buur en dan kan het zo met mij weer. Weer op jouw rug. Ga jij al die benen op de rug en die lucht. Dan ga jij hier een keer recht omhoog. En dan ruil met die andere been. En weer ruil. En ruil. Kom ons trap 10 keer. Dus in de raag, kom ons begin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9, 10. Baie mooi. Kan jy nog 10 keer so met my trap? Kom ons kyk. 1 op en ons begin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dat zijn nou kan jy opstaan en dan gaan ek die laaste oefening wys. Het jy al gesien hoe 'n donkie skop? So ons gaan dieselfde doen. Jy gaan jou hande op die vloer sit voor jou en dan met al jou bene in die lug opspring. Kom ons probeer 5 en ons kyk of ons 3 keer 5 kan doen. Is jy reg vir die eerste 5? Kom ons probeer. Hand op die vloer en spring. 1, 2, 3, 4, 5. Baie mooi gespring. Kom ons kyk of jy weer 5 kan doen. Hand op die vloer. 1, 2, 3, 4, 5. Baie mooi. Nou het ons nog net een laaste 5 oor. Kom ons probeer. Hand op die vloer. 1, 2, 3, 4, 5. Baie mooi julle, nou kan die ander kinders nader staan. Hier volg nou 'n paar meer oefeninge vir julle. Ek hoop die kinders wat 5 jaar of ouer is, is geleerd, want hier kom nou 'n paar lekker oefeninge vir julle ook. Die eerste oefening is sterspronge. So jy kan begin met jou voete langs mekaar en jou hande af. Dan gaan ons spring. Oop en toe. Ons gaan dit 20 keer saam doen. Is jy gereed? Kom ons begin saam. 1, 2, 3, 4, 5. 6 7 8 9 10. Kom ons gaan tot by 20. 11 12 13 14 15. Net nog 5. 16 17 18 19 20. Mooi
linkerbeen en linkerhand eerste. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 Baie goed gedoen. Nou, hoop ek jy is reg vir 'n paar sit-ups. So jy gaan sit op die grond. En gou vir jou wys hoe lyk dit en dan kan ons saam 10 keer dit probeer. Begin op jou rug met jou bene gebuig en jou hande op jou bors en dan kom sit jy reg op. Jy kan vir mama of papa of vir 'n boetie of 'n sissie vra om jou voete vas te hou, dan is dit 'n bietjie makliker. Kom ons begin en dan tel ons tot by 10. Hier begin ons. 1 2 3 4 5 6 7 8 net nog 2 9 en 10 Baie mooi. Die volgende oefening se naam is Superman, maar hy het so klein bietjie van 'n moeiliker aspek by, so kyk eers mooi en dan kan jy dit saam met my doen. Gaan lê op jou maag. Hande voor jou en jou bene reguit. Dan gaan jy jou hande en jou bene opleg en saam met dit gaan jy jou bene oop en toe maak 10 keer. Is jy reg? Leg op jou maag, arms en bene reguit en dan doen ons saam 10. En lig op en dan maak ons 10 keer oop en toe. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 Baie mooi. Dink jy jy kan nog 10 doen? Kom ons kyk. Lig weer lekker hoog op en ons maak oop en toe. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 Baie mooi, ek is trots op hoe hard julle werk met hierdie oefeninge. Laaste oefening is net 'n strek oefening. So al die harde werk is verby. Nou kan jy sit met jou voete langs mekaar en jou knie uitgestrek na die kant toe. Jy kan hulle net laat sak so ver as wat jy kan. Dit maak nie saak of dit nog 'n bietjie hoog en of dit 'n bietjie laer is nie. Ons hou hierdie posisie vir 20 tellings. As jy wil, kan jy so 'n bietjie met jou hande probeer aftrek. Kom ons tel saam tot by 20. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 Goed, nou kan jy nog bly, maar hierdie keer gaan jy jou hande so 'n bietjie vorentoe strek. Net so ver as wat jy kan, dit hoef nie baie ver te wees nie. En dan tel ons weer tot by 20. Tel saam met my. 1
19:20. Baie goed. Dankie dat julle vandag gekyk het. Baie dankie dat julle gekyk het vandag. Aan die ouers, as jou kind gesukkel het met hierdie oefeninge en jy is bekommerd oor jou kind se ontwikkeling, is julle welkom om ons te kontak by Christian Molman Fisioterapie en ons help julle graag. Tot volgende keer.